Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons is in die eerste week van Lent en ons lees saam vandag uit 1 Johannes 3 en vers 18. My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Tydens Lent gee baie mense ietsie op vir die 40 dae voor Paasnaweek. Party mense sal ietsie soos koffie opgee of suiker of dalk 'n gewoonte, televisie, so tipe ietsie. En die rede hoekom baie mense ietsie opgee tydens Lent is sodat hulle ook ietsie kan opneem. Met ander woorde, jy skep 'n spasie waar die dinge wat jy sou gedoen het nou vervang word deur iets anders. Met ander woorde, die tyd toe jy sou televisie kyk, lees jy dalk nou, of spandeer jy tyd saam met jou familie, wat ook al die prioriteit is. Ek dink dit is hoe persoonlike transformasie nogal plaasvind. Dit is soos om 'n emmer vol water te maak, en dan, wanneer jy daai water uit die emmer uit wil kry, is dit belangrik nie net om die water uit te skep en die emmer leeg te maak nie, maar as jy die water uit wil kry, om dalk ietsie met van dieselfde gewig of dieselfde volume in die water te sit, sodat die water uitloop. So as jy 'n swaar klip in 'n emmer water sit, dan sal die water uitkom. So dis eintlik die idee wat ons het binne in Lent, is dat ons gee nie net op nie, maar ons ondervang dit met iets. Ons bou ook nuwe goed in ons lewens in. In hierdie stukkie wat ons nou gelees het, moedig Johannes ons aan om nie net met woorde nie, maar ook met dade mense lief te hê. Nou liefde is meer as net 'n gevoel, en ek dink baie keer maak ons dit nogal goedkoop, en dit het maar net vir ons 'n woord geword, ek is lief vir jou, of dis niks meer as 'n Valentynskaartjie nie. Dis niks meer as 'n hartjie of 'n prentjie van 'n engeltjie met vlekkies nie. En ons het soms 'n idilliese, snaakse idee van liefde. Maar liefde is baie meer as hierdie goed. Liefde is die groot motief wat agter God se besluit was om Jesus aarde toe te stuur. Liefde was die ding wat Jesus gefokus gehou het deur sy lewe. Liefde was die ding wat Jesus en sy disippels aan mekaar gebind het, wat 'n hegte band onder mekaar gehou het. Liefde was die rede hoekom die vroeë kerk soveel eenheid beleef het onder mekaar. Liefde is baie meer as net 'n woord. Liefde is die rede hoekom jy dalk vir jou kinders jou lewe sal gee, of vir jou vrou jou lewe sal gee, of jou man. Liefde is 'n ding wat ons diep motiverings aanspreek, en vra oor waar uitkom ons groot motiverings. Nou, net omdat jy nie slegte dinge doen aan mense nie, beteken dit nie noodwendig dat jy goeie dinge doen aan mense nie. Met ander woorde, liefde, wanneer hy in hierdie stukkie praat, vanuit die perspektief van dade wat liefde beklemtoon of liefde oordra, is nie net 'n gevoel van, maar ek doen nie skade aan ander mense nie. Dis meer as dit. Onthou, wanneer jy mense ontneem van goed, is daar net soveel skade wat aangerig word. Iemand wat alleen is, om nie vir hulle op 'n manier, of dit nou 'n drukkie, of dit nou 'n boodskap is, of wat ook al, so iemand te wys dat jy hulle lief het nie, is eintlik 'n apatiese, ek staan terug en doen niks tipe ding. Met ander woorde, ons word toeskouers van die lewe, ons raak nie betrokke nie. Ons doen nie skade nie, maar ons doen ook nie goed nie. Ons doen net niks nie. En ek dink die groot vyand van liefde in ons wêreld is nie haat nie. Dis nie kwaad wees of daai negatiewe goed nie. Dis wanneer ons niks doen nie. Dis wanneer ons apaties terugstaan en eintlik maar toeskouers is van die wêreld om ons en nie engage en liefhet nie. Jy sien, hierdie vers nooi ons nie net uit om 'n mooi boodskap te stuur of om 'n drukkie te gee nie. Dit doen dit ook. Hierdie vers nooi ons uit om deel te neem in die lewe. Hy nooi ons uit om die lewe te leef,
deel van mekaar se lewens, om nood raak te sien, om te sien waar daar pyn is en 'n verskil te maak, om te sien waar daar alleenheid is en te begin om nabyheid te bring. Jy sien, hierdie vers nooi ons om aktief die lewe te leef, nie net van 'n distansie af nie. En die groot geskenk wat ons het is, dat jy het al klaar plekke waar jy aktief jou lewe kan leef. Jy het al klaar plekke in jou wêreld, jy het al klaar 'n werksplek dalk, of jou familie, of miskien is dit jou buurman, miskien is dit jou vriende, miskien is dit net jou kringe waarin jy beweeg. Daar's soveel plekke waar jy meer kan doen as om net 'n toeskouer te wees. Die uitnodiging vir ons is om bewus te raak van die geleenthede wat ons het, om aktief deel te neem in die lewe, om te engage, om te begin om lief te hê. Nie net terug te staan en toe te skou en te sien hoe die of aan te skou en te sien hoe die lewe om ons gebeur nie. Ek wil jou nooi om vandag bewus te raak van hierdie patrone, om bewus te raak van hierdie platforms en hierdie plekke waar jy 'n verskil kan maak en waar jy betrokke kan raak in jou eie lewe deur liefde. Kom ons bid saam. Vader, U het ons gewys hoe om 'n lewe te leef wat nie terugstaan nie. U het deur Jesus vir ons gewys hoe om betrokke te raak, deel te neem, van onsself te gee in oorgawe en te sien wat se verskil dit in die wêreld om ons kan maak. Meer as in net Jesus se lewe het U ons gewys deur die disippels se lewens wat dit beteken om deel te neem in die lewe, om aktief te raak en om die behoefte en nood raak te sien en 'n verskil te maak om ons. Wys ons die plekke en die areas in ons lewens waar ons werklik waar 'n verskil kan maak. Maak ons oë oop, ons ore oop en ons harte oop. En help ons om uit hierdie plek en hierdie motivering van liefde uit in dade oor te gaan en betrokke te raak en deel te neem. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Geniet jou dag verder.